Welkom by die laaste preek in ons reeks Awesome God. Vandag se tema is the Awesome God of the Nations. En die hoop is dat ons vandag iets van God se hart sal vang, van diversiteit, iets van God se hart sal sien rondom nasies. Laat ons eie sienswyses uit sal gedaag word deur die evangelie en dat ons deur hierdie God lens sal kyk, God hart sal kry vir nasies. So hier is wat ons gaan doen, en soos ek sê, die hoop is regtig dat wat vir God waardevol is, vir ons sal waardevol wees. En ons gaan kyk na, waar kom diskriminasie vandaan? Ons gaan kyk na, hoekom is diversiteit belangrik in God se oë? Hoe kom ons daarby uit? En dan gaan ons afsluit met 'n paar praktiese implikasies en sê, wat gemaak met iets soos rasisme in my eie hart? En wat is die geleentheid vir die kerk, vir ons as gelowiges, in hierdie oproep tot diversiteit? So ek dink dit sal onwys wees vandag, en ek wil jou bemoedig om nie hierdie te mis, hierdie woord vandag nie, maar dit sal onwys wees as ons sê, weet jy wat, daar is niks diskriminasie in my hart nie, daar is niks rasisme in my straat, in my huis, in my kerk, in my land, nie, ek dink ons sal dit mis. Dit gaan regtig begin by 'n plek waar ons hierdie ding herken en het sien vir wat het is. Ons het hierdie verlede natuurlik, waardeur ons alles probeer kyk. En dit gebeur soms onbewustelik. Maar vanoggend is die uitdaging, dat ons sal kyk deur die evangelie lens na iets soos diversiteit. En dat ons ons lewens sal heroriënteer op grond van waarheid en nie op grond van verlede belewenisse nie. So die eindprentjie van die evangelie werk na plek toe. Dit is hier in Openbaring 5, Openbaring 7 is die eindprentjie. En hier is 'n skrif uit Openbaring 5 vers 9. U is waardig, dis Jesus, om die boek te neem en die seels daarvan oop te maak, omdat u geslag is en met u bloed mense, meervoud, vir God losgekoop het uit elke stam en taal en volk en nasie. God se bloed, Jesus se bloed, koop nasies. Dis in die hart van die evangelie, van die eindprentjie. Die beeld word verder ingekleer in Openbaring 7, vers 9 tot 10. Hierna het ek 'n groot menigte gesien. Ons praat van waantoe werk die evangelie, God se verlossingsplan, wat niemand kon tel nie. Hulle was van elke nasie, stam, volk en taal en het voor die troon van die lam gestaan, voor Jesus. Hulle het wit klere aangehad en daar was palmtakke in hulle hande. Hulle het hard uitgeroep, ons redding kom van ons God, wat op die troon sit en van die lam. Dis waarheen hierdie verlossingsplan van God werk. Diversiteit in eenheid voor hom, besig om hom te aanbid, losgekoop deur sy bloed, mense uit elke stam, volk, nasie en taal. Dis die eindprentjie, maar dit was ook die beginprentjie. In Genesis 12 vers 3 lees ons reeds daarvan, dat God aan Abraham 'n belofte maak, en die doel van die belofte is, dat jy deur jou nasies, alle mense, alle gesinne, hang wat sy vertaling jy lees, geseën word. God se hart was van die begin af vir nasies, vir diversiteit. En tussen Genesis en Openbaring sien ons dat dis niks anders nie. Sy hart is baie keer in feite so vir nasies dat hy, volgens wat die kultuur sou sê, dis onaanvaarbare social outcast sou gebruik in sy verlossingsplan. Dink maar aan die Ou Testament gebeure in Joshua 2, Ragab, die prostituut, word gebruik deur verkenners weg te steek om die volk te help om in die beloofde land te kom, en hulle lewens, haar en haar huisgesin se lewens word gespaar. Dink maar aan iemand soos Rut, 'n Moabitiese vrou. Die Moabiete kom van Lot, wat gemeenskap gehad het met sy oudste dogter. Onthou julle dit? Dis afskuwelik. Dis bad, en ewe skielik gebruik God selfs hierdie social outcasts in sy verlossingsplan. Hulle kry 'n seun, sy en Boas, Obed, en dis die vader van Isaï,
en natuurlijk die vader van David, Isaïe, en uit hierdie bloedlijn wordt Jesus Christus geboren. God se hart is vir nasies. In die Nieuwe Testament geen uitsondering nie. Soveel so dat in die leven van Jesus gebruik hy baie keer die Samaritane, wat ook as social outcasts gesien word. Dit was mense wat die Assyriërs, Jode wat met die Assyriërs sou vermeng, en dis waarvan die Samaritane gekom het. En hy gebruik baie keer die Samaritane as soort van die hero in die verhaal, die barmhartige Samaritaan. Ons moet dit raak lees in die context van die dag. Dit sou iets huge gewees het. Jesus is besig om direct in discriminatie in te praat as hy dit gebruik. En wat vir my baie keer ongelooflik is, in Johannes 4, Jesus, die vrou by die put, die Samaritaanse vrou by die put, is die eerste keer wat Jesus direct vir 'n mens sê, ek is die Messias. En hy kies om dit aan 'n nie-Joodse vrou, Samaritaanse vrou, te openbaar. Dit is merkwaardig om sy hart te sien. Diversiteit is 'n Godding. En as dit 'n Godding is, moet dit 'n Godse mense ding wees. Moet dit 'n ons ding wees. Moet dit 'n kerk ding wees, sy bruid ding. Dit moet ons wees. Besig om meer en meer soos hy te word. En ons moet kan groei in dit. As daar geen voorkeur in God is nie, moet daar geen voorkeur in ons wees. En ons moet groei daarin as 'n gemeente en as gemeentes op aarde. En hy het 'n doel met diversiteit. En ek gaan dit nou vir jou wys. Hier is nog 'n paar voorbeelde wat ons help om God se hart te vang vir diversiteit. Joshua 4, 24, hy het dit gedoen. Dit is, hy het hierdie volk op droë grond, hy het die Jordaanrivier gestop en hulle daar deur laat gaan. Hy het dit gedoen sodat al die volke van die aarde kan besef dat die mag van die Here groot is en sodat julle die Here, julle God altyd sal dien. Men, sy hart is vir nasies. Hy het dit gedoen sodat al die volke op aarde sal weet van hom. Psalm 86:9. U het al die nasies gemaak. Men, nasies is 'n Godplan. Dis van hom. En as iemand iets gemaak het, behoort dit aan hulle. Daarom is ons tema vandag the awesome God of the nations. Hy het dit gemaak. Hulle sal voor u kom buig, Here, en aan u naam die eer bring. Johannes 3:16 in die hartjie van die evangelie vind ons diversiteit, vind ons nasies. God het die wêreld so lief gehad dat hy sy enigste gebore seun gestuur het. Die wêreld praat van die kosmos, sy skepping en ook al die inwoners in hierdie skepping. Sy hart is vir diversiteit. 1 Timoteus 2:1-4 is Paulus wat praat en hy sê ek dring daarop aan dat daar in die eerste plek met smeking, voorbidding en danksegging gebid word vir alle mense. Hy dring daarop aan dat ons vir alle mense, die kerk, vir alle mense, alle nasies moet bid. Vir die wat regeer, vir almal wat gesag uitoefen, sodat ons ons 'n rustige en stil lewe kan lei in volkome toewyding aan God en in alle eerbaarheid. Vers 3. So is dit goed en aanneemlik vir God. Dis goed en aanneemlik vir God dat ons bid vir alle nasies. As dit aanneemlik is vir God, moet dit aanneemlik wees vir ons. Vers 3. So is dit goed en aanneemlik vir God, ons verlosser, wat wil hê, hierdie praat van God se wil, dat alle mense gered word en tot kennis van die waarheid kom. Sy wil is dat alle mense tot kennis van hom kom. Alle mense, dis sy wil. As dit sy wil is, moet dit ons wil wees. Dink ons nog so daaroor aan oor diversiteit, oor nasies, dis sy wil. Hoekom bid? Wel, dis aanneemlik vir God. Ons bid een keer 'n maand vir nasies, en soms wonder ek, snap ons regtig, hierdie is God se wil, amper sy opdrag. Hy sê, my huis sal huis van gebed wees vir die nasies. Hoekom gebed? Wel, gebed is die instrument wat God gebruik om hierdie, wat ons hier sien in hierdie skrif, te verwesenlik, te laat gebeur. Daarom bid ons, dis die sleutel tot die nasies. En dit word verder uitgebeeld, een keer is Jesus in Matteus 9 besig en hy sê, Jesus, luister net na die vaderhart
vir nasies soos God se hart. Jesus het al die dorpe en klein plekjies besoek, almal. Sy hart is vir almal. Hy het die mense in hulle sinagoges geleer, die evangelie van die koninkryk, dis belangrik verkondig, en elke soort siekte en kwaal gezond gemaakt. Hy het hierdie kosmiese impak, dat alle siektes genees kan word. Vers 36, toe hy die menigtes sien, het hy hulle innig jammer gekry, want hulle was moeg en hulpeloos soos skape wat nie 'n wagter het nie. Hy het deernis op hierdie skares, op nasies. En dan kom die skrif en sê, vers 37, hy sê toe vir sy disippels, so hy draai na sy disippels, sy volgers, en dis iets wat ons moet hoor vandag, soos as Jesus na ons toe draai en hy sê vir die volgende, die oes is groot, die arbeiders is min. Dis die wiskunde van wat God en Jesus in sy hart sien. Vers 38, dan sê hy, bid dan, dis die opdrag op grond van die groot oes, en iets wat ons moet vang, bid dan die Here aan wie die oes behoort. Dis belangrik dat ons dit sien, hierdie oes waarop God se oë is, hierdie nasies, hierdie mense waarvoor hy jammer kry, waarvoor hy lief is, wat hy losgekoop is met sy bloed, is syne. En ons moet tot hom bid, want dit behoort aan hom, dat hy arbeiders sal stuur vir sy oes. Dis die Vader hart vir nasies, en hy het dit gekoop deur die bloed van sy seun. Van die begin af, tot in die einde, tot in Openbaring 7-9, is dit diversiteit, is dit nasies, is dit multikultureel. Dis baie belangrik om dit te sien, en is my altyd ongelooflik as ek hierdie aan dink, dat in die hemel, die skrif sê ons in die hemel gaan ons nie eers getroud wees nie, maar diversiteit, tale, volke, nasies, stamme, gaan daar wees. Dis 'n koninkryks beginsel. Jesus het geleer oor die koninkryk. Hier is vir jou koninkryk beginsel, diversiteit. En dan bid ons, Here, laat U wil geskied, soos in die hemel, so ook op die aarde. En ons vergeet, diversiteit is deel van daai gebed. Here, moet asseblief net nie aan wat ons het raak nie. Nee, meer soos in die hemel, meer soos, laat het so lyk op die aarde. Diversiteit is 'n ewigheidsding. So kom ons beantwoord 3 kort vrae. Waar kom die voorkeur op grond van voorkoms vandaan? Praat van partiality, favoritism, diskriminasie, voorkeur. Waar kom dit vandaan? Nommer 2, hoekom diversiteit? Hoekom is dit God se hart? Hoekom is dit belangrik dat dit ons hart moet wees? Nommer 3, hoe diversiteit? Dis baie belangrik. Die hoe van iets is baie belangrik. En dan sluit ons af, wat gemaak met dit wat ons in ons hart voel en ons geen geleentheid vir die breed, wat is dit? So waar kom diskriminasie vandaan? Ek dink is altyd goed om by heiligheid, by God te begin en dan terug te werk en sien waar kom dit vandaan. Romeine 2:11 sê vir ons, God trek immers niemand voor nie. For God does not show favoritism. So hier is wat dit beteken. Hy word nie beweeg deur irrelevante details soos voorkoms nie. Dit beweeg God nie. There is no face receiving with God. Soms dink ek verwar ons in ons harte face, gesig en faith, geloof. Soms verwar ons race met grace. Hy sê daar is niks van dit nie. Dis als op grond van geloof, genade deur geloof. Dis wat hy vir ons sê. So as dit nie van God kom nie, en is niks van God nie, niks van dit in hom nie, waar vandaan kom hierdie partiality, favoritism, discriminasie? Dis eenvoudig. Dis sondig. Dit kom van die sondige natuur, hierdie Romeine 3:23, almal het gesondig en val kort van die heerlikheid van God. Dis hierdie idee in Romeine wat Paulus sê, as gevolg van die sonde van een, het baie sondig geword. Dis hierdie sondige natuur in ons, dis van waar dit kom. En dit maak nie saak hoe ek en jy die skrif probeer draai en verdraai nie, dit is verkeerd. Diskriminasie, etniese diskriminasie, rasisme, favoritism, voorkeur, wat dit ook al wil genoem word, is verkeerd in God se oë, nie net in sy oë nie, dis nie sy hart nie, maar is in die hartjie van die evangelie, soos ek jou nou gewys het.
En daarom is het absoluut verkeerd. En dit is die groot issue. Is ons onvermoe om mensen die die evangelie lens te zien en te zien en te kijken naar hulle soos God naar hulle kyk. Ons het die verleerde lens waardeer ons kyk en ons verdeel die samenleving, die cultuur en zelfs onbewustelijk baie keer in klasse, rasse, ouderdom, rijk, en. En die evangelie, die woord van God, het een lens en het wordt vastgevangen in Genesis al. Genesis 1 vers 27 sê God, hy sê die volgende, sê hy, as beeld van God het hy die mens geskep. Dis die evangelie lens. Die ou voor jou, die persoon, dame, wie ook al het is, is na beeld van God geskep. Dis die lens. En ons het hier die onvermoe om dit so te sien. En dis baie keer op grond van hoogmoed. In Handelinge 17, 26 is Paulus in Athene en hy praat met een klomp hoogmoediges, wat altijd iets niets wil leren en iets niets brengen. En hier is wat hij vir hulle sê, uit één mens het hij al die nasies gemaakt. Dit moes hulle boot een beetje geskit het. So die evangelie kyk na een na ons en sê, ons is na sy beeld geskep. En is nie asof ons sê, God is kleerblind en ontken diversiteit en nee, maar diversiteit was nooit volgens God bedoel om ons te verdeel nie, maar om ons te verryk. En ons gaan nou daarby uitkom. So dit is waar vandaan discriminatie kom. Nummer 2, hoekom diversiteit? Hoekom is het Godse hart? En hier is die kort antwoord, sy glorie, of sy eer, of sy lof. Dit is waaroor dit gaan. Jesaja 43, 7 sê, elkeen wat ek geskep het, is God, tot my eer. Created for my glory. Dis hoekom ons geskep is vir sy eer. En dan in 1 Korintiërs 10, 31 sê Paulus, of julle nou eet en of julle nou drink, wat ook al julle doen, doen alles tot eer van God. We exist to honor God. Dit staan in ons kerk missie, in ons visie, dit staan daar. Maar is vir ons as individue ook so. Die mens is gemaakt vir Godse eer. Nou, okay, Tian, hoe pas dit in by diversiteit en glorie? So denk gauw hieraan en probeer saam met my dit volg. Die waardigheid van lof, die gewig van lof, die waardigheid van lof verhoog in diversiteit. Lees gauw hierdie skrif saam met my. Psalm 96, 3 tot 4. Vertel onder die nasies sy eer. Vertel onder die nasies, gaan uit, gaan evangeliseer, gaan vertel vir verskillende nasies, wat net soos jy lyk nie, van sy eer, onder al die volke van sy wonders. Hoekom? Want die Here is groot en baie lofwaardig. Lofwaardig, verskoon tog. Hy is gedig bo al die gode. So hoekom vertel, hoekom uitgaan na al die nasies toe, hoekom hierdie lof en sy goeie dade versprei? Want lofwaardig is hy en die waardigheid van lof verhoog in diversiteit. Hoe meer van ons verskillende nasies saam lof gee aan God, hoe waardiger is hierdie lof en God is lofwaardig. Man, miskien het jy dit nog nooit beleef nie. In 2016 het ons Every Nation Wêreldkonferensie gehad in Kaapstad. En ons het die voorreg gehad om daar te wees. Ek weet nie hoeveel lande daar was nie, maar is op 5,000-6,000 mense, tans is Every Nation in oor die 90 lande in die wereld, daar is oor die 200, so ons het nog bietjie om te gaan. Maar hier is wat die belewenis was. Voor jou, achter jou is Namibië, ek was toen nog Suid-Afrikaner. Hier sit mense van Dubai, hier sit mense van Japan, hier sit mense van Brazil, en saam loof ons die Here. Dit is een belevenis wat ek nooit sal vergeet nie. Die lof wat daar opgegaan het, was so waardig. Die eenheid wat ons beleef het, was as gevolg van Christus. En die lof was waardig. Eenheid in diversiteit is grootheid, groter as net eenheid alleen. Nummer 2, lof vanuit diversiteit wys na 'n groter mooi van die een wat die lof ontvang. Lof van diversiteit, groep, nasies, by mekaar, wys na die groter mooi
van die object waartoe die lof gaan. Dink hieraan. As daar een kunstwerk is wat mense claim is mooi en goed en great, net een paar mense in die wereld claim dit en geniet dit. Die impact van hierdie kunstwerk is baie lokaal en baie geïsoleerd. Dit is een groep mense wat dieselfde dink, hulle lyk dieselfde, hulle dieselfde voorkeure, en is net die 10 of 20 mense in die wereld wat sê, hierdie kunstwerk is great. Die rest van die mense sien het, maar vind geen aanklank by dit nie. Die odds is dat hierdie kunstwerk nie so great is. Die sy impact is maar klein, geïsoleerd, en is baie, okay, dis hierdie groepie mense wat van dit hou. Die lof word nie so groot gesing nie, so natuurlijk is die kunstwerk nie so waardig nie. Nou, dink nou gaan aan die ander kant van die muntstuk. Maar as hierdie kunstwerk oor tyd meer en meer aanhangers kry, harte oorwen, meer en meer mense kom tot die besef en sê, wow, dis great, dis asemrowend. Nie net verskillende kulture nie, maar oor eeuwe heen, word daar meer en meer mense aanhangers van hierdie kunstwerk. Die impact is globaal en dit groei voortdurend. Natuurlik sal ons kyk en sê, wow, hierdie kunstwerk is groot. Die feit dat hierdie aanhangers globaal is, multikultureel, deur eeuwe heen, wys na die grootheid van die kunstwerk. En dit werk precies so met God. Die feit dat ons vandag sien deur alle volke nasies, verskillende volke nasies, kyk na God en sê, hy is waardig, sê vir ons iets van sy grootheid. Die groter mooi wat daar is. En dis wat Paulus sê in Romeine 15 vers 11. Hy sê, hy haal aan uit die psalms. Hy sê, prys die Here alle nasies, uitroepteken, loof hom, alle volk. Hy sê, come on, kom. Die Here is so groot, dat alle volke en nasies hom moet eer en prys. Dis hoe groot en waardig hy is. Dis wat Paulus vir ons hier probeer kommunikeer. En hy sê, daar is basis iets so mooi, so groot, so vervullend, so kostbaar, so onweerstaanbaar van God, dat hy aanhangers sal hê wat passievol is oor hom, reg oor die wereld. En die fokus van hierdie groep mense se bewondering sal wees die sigbare manifestering van hierdie God se grootheid en goedheid in die werk wat hy gedoen het deur sy seun te stuur om aan 'n kruis te sterf. Hy sê, dit sal hulle bewondering wees. Dis hierdie Openbaring 5, 9 idee, U is waardig om die boek te neem en die seels daarvan oop te maak, omdat U geslag is, met U bloed mense vir God losgekoop uit elke stam en taal en volk en nasie. Hoekom diversiteit? Want God is huge. Hy is waardig. Sê ons lof, waarde verhoog in diversiteit. En ons diversiteit wys na God toe, wat groter is. Cross-culturally, deur die eeue heen, maak hy impak. Dis hoe groot hy is. Ons, 'n enkele nasie of kultuur, is te klein om hom uit te beeld. Ons is na sy beeld geskape. Een nasie is te klein om 'n ware, goeie representation te gee van wie hierdie God is. Nee, dit gaan al die volke nasies en tale verg om na hom te wys en sy grootheid een bietjie meer akkuraat te verteenwoordig. So nommer 3, hoe om diversiteit in jou hart te kry, in jou lewe te kry, in jou kinders lewe. Die Bybel het vir ons 'n briljante gebeurtenis geteken in Handelinge van iemand wat selfs onbewustelik diskrimineer het. Iets het gebeur en hy kom tot 'n punt waar hy diversiteit embrace en hy is 'n seën vir ander nasies, net soos Genesis 12 vers 3 die bedoeling was. En dit gaan oor Simon Petrus. In hoofstuk 9 van Handelinge vind ons hom hier teen die kus af, dorpe, hy is besig om genesing, selfs dooie mens word opgewek, en dan vind ons hom in hoofstuk 10 by Simon die leerlooier in Joppe. 50 kilometer noord van dit is 'n dorp Caesarea, waar iemand anders Cornelius is, 'n Romeinse soldaat, 'n Romeinse kaptein wil ek amper sê, 50 kilometer weg. Dit is belangrik dat ons hierdie ding net moet snap, miskien kan ek net daar stop. Handelinge
Hierdie wat ek vir jou nou gaan vertel en bietjie van lees, is die langste gedeelte van Handelinge, die langste story in Handelinge. Lukas gee die meeste tyd hiervoor, so daar is iets wat ons moet snap hierin. As jy dink aan context, wat is die boek van Handelinge? Wel, hier is wat het in kort is. Het is een boek oor die disciples wat ontvang het, wat Jesus ontvang het, om te doen wat Jesus gedoen het. Handelinge, die context is, het is een record van praktische christenskap uitgeleef onder die kracht van die Heilige Gees. Het is baie belangrijk dat ons dit sal onthou soos ons hierdie skrif nou betree. So hoe diversiteit is hierdie Handelinge gedeelte. So in Caesarea is Cornelius en in Joppe is Simon. Lees saam met my vers 9 tot 16. Die volgende dag teen 12 uur die middag, toe loop hulle reis na die dorp was, het Petrus opgegaan na die dakstoep toe van die huis om te bid. Hy het later honger geword en hy wou iets hê om te eet. Dit sê vir jou iets van die gebedslewe van Petrus. Dit was nou, hy het nogal gebid daar, totdat hy honger was. Terwyl die mense die ete klaargemaak het, het hy in geesvervoering geraak. Die Here het met hom kom werk. Die gees bonatuurlik kom wys vir hom iets. Hy het die hemel oop gesien en iets soos 'n groot doek wat aan sy vier punte neergelaat word, sien afkom grond toe. Daarin was van al die viervoetiges en die kruipendes diere van die aarde en van die wilde voels. Hy hoor toe 'n stem vir hom sê, kom Petrus, slag en eet. Maar Petrus sê, nooit nie Here, ek het nog nooit iets geëet wat onheilig of onrein is nie. Dis kernwoorde, onheilig en onrein. Hy hoor die stem toe weer die tweede keer vir hom sê, wat God rein verklaar het, mag jy nie onrein ag nie. Dit het 3 keer gebeur, en daarna is die doek weer in die hemel oopgetrek. So dit gebeur 3 keer. Hoekom die skrif vir ons daai stukkie detail? Want Petrus sukkel om te identifiseer en te vang dat daar diskriminasie selfs onbewustelik steeds in sy hart is as 'n gelowige. Daarom herhaal die gees dit 3 keer, want hy moet die punt vang. En dan terselfdertyd het Cornelius ook 'n visie gekry voor hierdie uitlink, en hy die gees, 'n engel sê vir hom, stuur manne na Joppe toe, gaan haal hierdie Simon, jy sal hom kry by Simon, die leerlooier, gaan haal vir hierdie Petrus en bring hom. En dan sê die gees vir Petrus, soos hy afgaan, daar is reeds mense daar by die deur, gaan saam met hulle, moenie huiwer nie, dis van my af. En hy gaan saam met hulle, en hier kom hy by Cornelius se huis aan, Cornelius wat reeds sy mense, sy familie en naastes nader geroep het, en Petrus het hierdie clash tussen sy kultuur, wat die Joodse kultuur was, en die koninkryk kultuur. Vers 28, en hy sê vir hulle, soos hulle hom innooi, julle weet dat 'n Jood nie met iemand van 'n ander volk mag omgaan, of by hom in die huis mag kom nie. So nie volgens die Mosaïek wet nie, nie Moses se wet nie, volgens die Joodse wet van reinheid, sou hy nie by hulle in die huis kom en saam hulle eet, sonder om onrein te word nie. Maar dan hierdie skrif, maar God, dis die antwoord, hoe kry ons 'n hart vir diversiteit? Hoe laat ons gaan van ons diskriminasie in ons harte? God. Maar God het vir my gewys dat ek geen mens as onheilig of onrein mag beskou nie. God het vir hom nou gewys. Hy begin nou iets begryp van daai visie wat God vir hom gegee het van die doek en die vier hoeke, viervoetig is. Hy begin nou iets begryp. Ewe skielik sien hy nie die kingdom culture is bietjie anders as my kultuur, en hy preek die evangelie aan hulle, en 'n paar verse agter verder lees ons, toe het Petrus aan die woord gekom, hy gaan toe in, waarlik ek begryp nou eers, dat God nie onderskeid maak nie. God shows nou partiality, hy kry 'n openbaring, 'n oortuiging in sy hart, dat dit is wie God is, en hy wys geen voorkeur op voorkoms of klas nie. En hy kry hierdie revelation op grond van wat God vir hom sê, en soos hy saam met die gees werk, die gees in hom sê, gaan so en toe, hy gehoorsaam. So kry hy hierdie openbaring in sy lewe.
Maar in enige volk die mensen aanneem, is nou God wat om vereer en doen wat recht is. Hij preek die evangelie en voor de eerste keer in geschiedenis val die Heilige Geest op nie-Jode precies, zoals in vroeger in Handelinge, op die in die boekkamer. En Petrus krijgt die boodschap. Hij heet het, hij heeft zijn leven aangepast op grond van die oortuiging. Hoe weet ik dit? Vers 48. Toe het hy beveel dat hulle in die naam van Jesus gedoop moet word, dis nou allemaal wat die woord gehoor het en aangeneem het, daarna het hulle hom gevra om een paar dagen bij hulle te blij. Petrus, bly bij hulle. He got the message. Dat verander sy leven. So hoe kom ons oor discriminatie? Ons kyk dier die evangelie lens, nie ons verlede lens nie. Wat sê die skrif? Daar is geen partiality, geen voorkeur in God, en so ook moet het bij ons mensen wees, die wat hom uitbeeld, die wat na sy beeld geskaap is, en hy reageer op die woord, en hy werk saam met die Heilige Geest. Dis hoe ons oor het kom. Dink gou hier aan, die eerste teken dat die Koninkryk van God gearriveer het in Handelinge, was dat die disciples in een onbekende, wel leerbare taal gepraat het, een ander nasiese taal. Hoekom was hierdie die eerste manifestering van die Gees? Wel, want die Gees bring die Koninkryk kultuur, die hemelse kultuur wat divers is, die Gees bring dit af aarde toe. Dis hoekom ons dit sien in Handelinge vir die eerste keer in geskiedenis, dat verskillende tale en volke nou vir die eerste keer saam in eenheid God aanbid. Diversiteit, eenheid op grond van God. En dit is die lofwaardigheid wat hy verdien. Ons het nodig dat die Gees in ons, ons harte sag maak, ons voorkeure afbreek, ons kultuur, wat nie lyk soos 'n kingdom culture nie, verander op grond van 'n maar God. God het gesê, en ons neem aksie, ons stap saam met die Heilige Gees. So wat doen ek, sluit hiermee af, met discriminatie in my hart? Wel, nummer 1, herken dit. Identificeer dit. Ons kan nie iets, die Heere wil nie net iets aan werk wat jy nie eens weet is dan nie. Hy wil, maar ons moet het identificeer en sê, Heere, ek sien dis verkeerd. So dit lei na die volgende en belei. So, miskien kan ek een stap terug gaan. Die identificering van dit is, ons het regtig nodig om stil te sit by dit, want dit kan so subtiel wees, soos jy wil dat sekere mense nie met jou eetgerei eet nie. Hulle het spesiale eetgerei, hulle eies. Of dit kan so oop en bloot wees soos 'n Facebook post, 'n racistiese Facebook post, maar die sin, die punt van die saak is, sien dit. En dan nommer 2, belei daarvan, van sulke gedagtes, sulke aksies van bitterheid, onvergifnis. Nommer 3, verwerp dit. Al hierdie grappe, hierdie gedagtes, formally declare your abandonment thereof. En nommer 4, wees 'n versoeningsagent. In 2 Korintiërs 5 praat Paulus en hy sê, die bediening van versoening word aan julle gegee. Die wat met God versoen is deur Christus, jy het 'n bediening, 'n versoeningsbediening vir alle mense. Jy versoen met hulle, hulle versoen met God. Dis die versoeningsbediening wat hy vir ons gee. En ek sluit af met die goeie nuus. Daar is 'n massiewe geleentheid vir ons as gemeentes, vir ons as sy breed op aarde, in hierdie hart van God vir diversiteit. 'n Skrif soos Johannes 13 vers 35 sê, "By this all people will know that you are my disciples, if you have love for one another." Verbeel jou dit. 'N Kerk multikultureel, by mekaar verskillende nasies, volke, diversiteit by mekaar, wat nie wys na God toe. Mense van buite sal kyk en sê, hoe is dit moontlik dat hierdie mense by mekaar is, mekaar nie vermoor nie, lief is vir mekaar? Die antwoord sal wees God, eenheid in God. Mense sal kyk, joh, hoe het julle terug gekry? Die antwoord sal wees die Gees. Mense sal hierna kyk en ons sal sê, kom ek vertel jou van Jesus wat volke en nasies tale uitkoop met sy bloed. Kom ek vertel jou van hierdie Jesus. Die mandaat
vir versoening is op die kerk, is op die gelowige. Geen reëls en regulasies wat ons instel, wat nie volgens hierdie is nie, gaan versoening bring nie. Maar dis die gees in mense wat dit doen, precies soos in die lewe van Petrus. Daarom wil ek jou bemoedig om te kyk na alle mense die die evangelie lens in jou lewe te heroriënteer volgens dit. En die groot geleentheid is, mense sal sien, ons is sy disippels, en ons sal wys na Christus, wat hierdie moontlik maak. Kom ek sluit af deur te bid, Here, mag ons eenheid in diversiteit beleef, mag ons, ons lof waardig wees, Here. Vanoggend bid ek, en vra dat jy in my hart, in ons almalse harte, partiality, discriminatie, voorkeur, racisme, al die goed sal begin uitwys en afbreek. Heilige Gees, vul ons, sodat ons meer soos die hemel sal lyk, hier op aarde nou. Dankie, dat u ons in Okahanya gesit het. Every nation, Okahanya. Here, mag die impak meer wees, as net lokaal, maar mag het globaal wees. Dankie, dat u ons gekoop het met u bloed, en dat u nasies koop met u bloed. Mag wat vir u belangrik is, vir ons belangrik wees, in die naam van Jesus. Amen.